Hi, weer eens baie welkom by oorsig van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie week besig om te kyk na les 10 van ons reeks die groot stryd vir hierdie tweede kwartaal van 2024. En les 10 se opskrif is Spiritisme ontbloot. Ons geheueteksvers hierdie week vind ons in 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17. Dit lees: Want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die besuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees. Ek lees weer, dis 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17 het lees. Want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die besuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lessies te bespreek en oor te gaan. Help ons Here asseblief om hierdie belangrike onderwerp te verstaan, sodat ons nie mislei sal word nie. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie weer eens dat julle saam met ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Maandag 3 Junie, die dood in die Ou Testament. So kom ons kyk bietjie wat die Bybel in die Ou Testament gepraat het van die dood. Ons gaan na hierdie verse kyk, Psalm 6 vers 6, Psalm 115 vers 17, 1 Konings 2 vers 10, 1 Konings 11 vers 43, 1 Konings 14 vers 20. Die vraag is, wat leer hierdie verse ons oor die toestand van die dode? Nou, is die hele paar verse, maar daar is soveel meer nog wat gebruik kan word om hierdie siening oor te dra wat in die Ou Testament gevind word oor die toestand van die dood. Psalm 6 vers 6 sê, Want in die dood word aan u nie gedink nie. Wie sal u loof in die doodryk? Baie duidelik, is daar geen gedagtes in die graf nie, in die doodryk nie. Ons geliefdes is nie in die hemel besig om die Here te loof en te prys en al klink dit hoe prachtig. Dit is nie wat die Bybel leer nie, selfs nie in die Ou Testament nie. So kom ons kyk nou na Psalm 115 vers 17, die dode en almal wat na die stilte neerdal, sal die Here nie loof nie. Baie duidelik. 1 Konings 2 vers 10 lees. Toe het Dawid ontslaap met sy vaders en hy is begrawe in die stad van Dawid. Hierdie woord ontslaap beteken hy het gaan slaap. 1 Konings 11 vers 34 sê, daarna het Salomo met sy vaders weer eens ontslaap en is begrawe in die stad van sy vader Dawid en sy seun Rehabeam het in sy plek koning geword. 1 Konings 14 vers 20 en die dag wat Jerobeam geregeer het, was 22 jaar, en hy het ontslaap met sy vaders, en sy seun Naab het in sy plek koning geword. So baie duidelik, leer die Ou Testament nie van 'n onsterflike siel nie, dit leer nie dat die getrouwes na die hemel gaan nie, en hulle beloning ontvang nie, dit leer nie dat die ontrouwes afdaal na die hel toe nie, wat leer dit? Dit leer dat die dood 'n slaap is. Gaan kyk ook onder andere Psalm 13 vers 4, Psalm 90 vers 5, Job 14 vers 12, Psalm 17 vers 15, Psalm 76 vers 6, daar is so baie. Maar ons kan nou die vraag vra, wat maak het saak wat ek glo, waar en wat met die mense gebeur wat tot sterwe gekom het? Wat is nou die probleem daarmee, sal sommige vra. Kyk wat lees ons hier so in die groot stryd. 560, dit lees. Baie sal ten staan kom voor geeste van duivels, wat hulle self voordoen as afgestorwe bloedverwante of vriende, en wat die gevaarlikste dwalings verkondig. Hierdie besoekers sal 'n beroep op ons teerste gevoelens doen, en hulle sal wonderwerke verrig om te bewys wat hulle voorgee. Ons behoort gereed te wees om hulle te weerstaan met die Bybelse waarheid dat die dode niks weet nie en dat diegene wat hulle self voordoen as die dode, die geeste van duivels is. Kyk byvoorbeeld, wat sê die Bybel ook in die Ou Testament in Daniël 12 vers 2?
Dit sê, en baie van die wat in die stof van die aarde slaap. Weereens praat die Bybel hierso van, dat die mense slaap. Nou, ek wil net 'n punt maak. Hoekom word 'n slaap genoem? Die mense slaap nie, gaan kyk maar in die graf, gaan grou oop, dit is 'n dooie liggaam waar daar lê. Die bene lê, as die bene nog oor is, daar so. Dis nie dat die persoon slaap soos ons dink aan die slaap van die rus wat jy in die nag het nie. Nee, dit word 'n slaap genoem, omdat almal opgewek gaan word. Of vir ewig lewe, of vir ewige verdoemenis. Want kyk, kom ons lees hierdie vers, Daniël 12 vers 2, klaar. Dan sal ons dit ook net so sien. En baie van die wat in die stof van die aarde slaap, sal ontwaak. Dis ook om die Bybel praat van, 'n slaap. Want almal gaan ontwaak, sommige tot die ewige lewe, sommige tot groot smaadheid vir ewig afgryslik. Kyk Job 19, 25 en 26. Maar ek weet, my verlosser leef, en hy sal as laaste oor die stof opstaan, en nadat hulle so my vel afgeskeer het, sal ek nogtans uit my vlees God aanskou. Selfs Job het geglo in die opstanding. Nie in die onsterflikheid van die siel, as jy dood gaan, 5 minute na die dood, gaan jy opgaan hemel toe nie. Die Ou Testament praat glad nie van dit nie. Inteendeel, dit praat van 'n slaap, en dit praat van die opstanding van die lewe, of die opstanding van die verdoemenis. Nou, hierdie heidense geestessiening is juist net dit. Dit is 'n heidense siening, dat daar hierdie geesteswêreld bestaan, waar afgestorwenes kontak met jou kan maak, en waar hulle rondbeweeg en 'n bewustheid het. Maar duidelik sien ons in die Bybel, dat die Israeliete het die siening gehad van die dood, as 'n slaap, en dan die opstandingsmôre. Die lesie sluit af met hierdie volgende gedagte. Alhoewel ons treur oor die dooies, dink soos volg oor diegene wat in Christus sterf. Hulle maak hulle oë toe wanneer hulle sterf. En ongeag hoe lang dit neem voordat Jesus terugkeer, die volgende ding waarvan hulle bewus word, is die tweede koms. Die eerste gedagte wat hulle mag ondervind tydens die opstanding is, wat? Jesus het toe toch gauw teruggekom. Is dit nie 'n prachtige idee nie? Wanneer hulle sterf, ons geliefdes, hulle volgende bewuste oomblik gaan wees, Jesus wat kom op die wolke, wanneer Jesus hulle die graf het opwek, soos ons geskrif, ons geheue teksvers, ons sê. Kom ons bemoedig mekaar met daardie woorde, en ons hou ons oë op die opstandingsmôre, ons hoop, wanneer die Here ons gaan kom haal, en ons dan die ewige lewe gaan gee. Baie dankie dat julle saam ingeskakel, dis dan die les vir vandag, voordat ons tot sien sê, kom ons sluitend af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie weer eens vir die groot eer wat ons het om hierdie lesies deur te gaan te bespreek. Help ons Here asseblief om ook ander hierdie waarhede te leer, sodat hulle ook nie mislei sal word nie. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.